Goeienaand en welkom by Fokus. Ek is Lenet Francis. Eerstens 'n belangrike aankondiging. Vanaand is die laaste keer dat Fokus op SABC 2 uitgesaai word. Ons program skuif voortaan. Dis nou vanaf volgende Sondag aand 20 Julie na SABC 3 en word dan om 7 namiddag, dis 7 uur die aand uitgesaai. Maak asseblief 'n aantekening in u dagboek. Vanaand praat ons met die nasionale kredietreguleerder oor die skynbare ineenstorting van die nuwe motor vanaf 699 skema en ons kyk hoe die SKA-projek op Kanaven sy vlerke sprei met opleidingsprogramme binne plaaslike gemeenskappe. Ons maak ook 'n draai op die koudste dorp in die land, Sutherland. Die SKA radioteleskoopprojek naby Kanaven in die Karoo sprei sy vlerke met beurse vir skoliere en opleidingsprogramme vir plaaslike entrepreneurs. Die beursprogram maak dit moontlik vir skoliere om vanaf graad 8 met wiskunde en wetenskapgerigte studies te begin, sodat hulle in die toekoms by die projek as ingenieurs of in soortgelyke werksgebiede kan werk. Die opleidingsprogramme vir opkomende sakelei bied hulle die geleentheid ook in die nabye toekoms konstruksie of soortgelyke werk op die projek te doen. Regisseur Keith Suister en kameraman Gerrit Botes het die verslag saamgestel. Hierdie oopvlakte so 80 km vanaf Kanaven in die Karoo gaan binne die volgende 3 jaar 'n klein see van radioantennes wees. Dis wanneer die 64 meerkat radioantennes wat in aanbou is, voltooi sal wees. Dit sal die wêreld se grootste radioteleskoop wees. Maar net so fliks soos die werk op die oopvlaktes vorder, sprei die SKA-projek ook sy vlerke in plaaslike gemeenskappe met finansiële hulp vir leerders en opleiding vir klein entrepreneurs om in die toekoms by die projek te baat. Onder die skoolprogram het ons nou wat ons deur Teach SA het ons die onderwysers gefasiliteer vir Kanaven Hoërskool wiskunde en wetenskap. En dan het ons natuurlik 'n beurseprogram vir die aanliggende skole en selfs plaaslike skole om wiskunde en wetenskap om leerders te werf om op hierdie wiskunde en wetenskap kursusse te gaan. So dit stel in staat om wiskunde en wetenskap tot matriek te doen en dan hooplik in een of ander wetenskaplike rigting te gaan verder studeer. Dan het ons by ons beurseprogram tot op hede uit die SK omtrent in die orde van 500 beurse al gegee in Suid-Afrika vir die spesifieke wat fokus maar op wetenskap en tegnologie soos ingenieursbeurse, wetenskapbeurse, wiskundebeurse. En dan dit geld net voorgraads, nagraads tot doktorale en nadoktorale kwalifikasies. Een van die hulpmiddele wat SKA aan beide die laer- en hoërskole hier op Kanaven bied, is die rekenaarsentrums waar leerders verder opgeskerp kan word. Die SKA-projek is deel van astronomie en as ook ingenieurs in verskillende velde. Soos byvoorbeeld laas het hulle vir ons na die Grahamstown monument toegevat waar hulle vir ons uitgebrei het oor die verskillende werke in die SKA. En as baie van ons wat astrology wil doen en as ook ander aspekte, soos baie van ons wil self vir die SKA werk. Ek het ook saam met die leerders by die laerskool 'n voorsmaakie van rekenaaropleiding gekry. Leerders word hier op 'n vriendelike maar opvoedkundige manier met rekenaars en hul voordele vertroud gemaak, soos Anthony Estreisen, 'n graad 7 leerder, vertel. Tegnologie soos die rekenaar sal ons gouer werk kry by SKA. Hulle het 'n goeie projek aangesit, so ek is baie tevrede. Hulle sal goeie voordele hê. Ek dink dit gee eerstens hoop vir leerders dat daar ondersteuning gaan wees. En veral in 'n plattelandse gebied waarin ons geweldig sukkel met verskillende hulpbronne wat ons benodig, gee die SKA vir ons absoluut die hoop dat aan die einde van die dag daar ondersteuning gaan wees. Heiliglik is daar ook sekere tekortkominge wat ons het, veral in die werwing van opvoeders wat wiskunde en wetenskap kan onderrig in die plattelandse area. Ons as skool is baie bevoorreg dat ons wetenskap wiskunde onderrig is redelik gevorderd. Ek dink ons het leemte in veral die rekenaars, dat ons mense met rekenaarstegnologie wil op die laerskool kry wat dan kan help in die hantering van die rekenaars en om veral die rekenaars aan te wend binne die onderwys. Ons het absoluut leerders met absolute potensiaal. Verlede jaar het ons byvoorbeeld in die Astro-koers deelgeneem en uit 8 skole in die provinsie was ons 5de gewees. Wat ons sê, ons het kinders met absolute potensiaal. Armoede is 'n faktor, maar andersins moet ons sê dat ons kinders het absoluut potensiaal.
En ek dink hulle is so gestimuleer deur alles wat in die dorp plaasvind, dat ek dink met hulp en veral my fokus op die opvoeders wat ons in die gemeenskappe moet ontplooi. Ons kinders het absoluut alles. Die enthousiasme, en ek dink ons kan net deur dat ons die regte opvoeders kry, kan ons kinders baie ver kom. 'n Ander groot projek wat die SKA nou aanpak is opleidingsprogramme vir klein sakemanne en vroue wat in die toekoms op die groeiende projek buite die dorp werk kan kry. Van die meeste fondse en geleenthede wat in hierdie streek inkom, is maar kontrakwerk en nou moet ons hierdie kontrakteurs en subkontrakteurs in 'n posisie stel om toegang te kry tot hierdie geleenthede. En dit verg natuurlik 'n opleidingsprogram. Ons het al reeds begin met verskeie werkswinkels. Ons het vandag weer 'n verdere werkswinkel wat spesifiek gaan oor finansiering. Want soos jy heeltemal sal weet, is een van ons groot uitdagings in hierdie arm gemeenskappe is finansiering. En die meeste mense het nie die kapitale sterkte en toegang of kry nie toegang tot kapitaal nie. En so ons moet hulle in 'n posisie stel om eerstens tegniese vaardighede op te lei en kapasiteit te bou om wel toegang tot hierdie finansiering te kry. En natuurlik dan ook tot die kontrakte. Nou ons het al reeds met die FET College in Kimberley memorandum van ooreenkoms wat hulle deur gaan kom vir 'n 38 weke periode en die plaaslike kontrakteurs oplei dat hulle 'n nasionale sertifikaat kan kry in kontraktering. En dit is nogal belangrik vir ons. Ek meen die geleenthede in die Karoo en die spesifieke nawe van Wyk-Vlei, Brandvlei, Holliston omgewing is maar arm areas. En die mense het maar histories agtergebly. En een van ons groot dryfvere is om swart ekonomiese bemagtiging bevorder. En dit is nie net lippetaal nie. Ons verseker deur ons aksies dat ons regtig die mense in 'n posisie stel om toegang te kry tot geleenthede. En dit is 'n belang van ons land en is belang van die streek en is belang van ons mense in hierdie streek. Die groepie entrepreneurs wat die werkswinkels bygewoon het, is vol hoop dat hulle met die hulp definitief in die toekoms by die projek kan baat. Dit is fantasties, Keith. Ten minste weet ons nou, ons kan beplan. Daar is 'n bank of wat finansiering gee en wat nie byvoorbeeld vir ons sê as gevolg van skuld van die verlede kan ons jou nie finansier nie. Jerome het goed gedoen in terme van Absa se verteenwoordiging deur vir ons te sê dat die oomblik as jy 'n kontrak het, kan jy kom en dan finansier hulle jou daarvolgens. Maar dan ook wat belangrik is dat die plan wat ingebou is deur Absa om ons klein kontrakteurs te help, hoe om te tender, hoe om te prys en dan ook hoe om sou hulle skuld het van die verlede, hoe om daai skuld te probeer delg, maar dan ook nog geld weg te bere en wins te maak vir 'n volhoubare leeftyd. Myns insiens glo ek tog dat die werksessies wat die banke aan na ons toe bring, aangesien ons net Absa Standard Bank het, is baie voordeel vir ons as SMMEs. En soos ek gesê het, dit is die SKA, tesame met die Departement van Wetenskap en Tegnologie, hulle maak dit tog moontlik vir ons as Kanaven-inwoners om sulke sessies by te woon, want ons hoef nie in die dorpie te gaan om sessies by te woon nie. Wat beteken volgens my en ek glo stellig die ander opkomende SMMEs eienaars sal met my saamstem dat ons vind werklik waar baat by dit. Die voorloper Cat 7 radioantenne staan nou ewe alleen in die verlate Karoo vlaktes, maar kom in 2017 kan die Meerkat 64 skottels 'n groot gedeelte van die vlaktes toemaak en 'n see van wit skottels wat na die hemelruim wys, gaan hier staan. President Jacob Zuma sal hopelik reeds in Januarie aanstaande jaar die eerste Meerkat skottel onthul en dan sal daar na raming 2 van die antennes elke week gebou en opgerig word. Net hierna is die R699 motors 'n Ponzi skema. Bly ingeskakel. Is jy daar? Ja, net? Haal net vir my 'n sin uit, want dit is niks met die storie regtig. Hi. Waar is hy?
Where? Okay, ja net, delete a sentence. Groot kommer heers nou oor die skynbare ineenstorting van Satinsky se oorseese bemarkingsfiliaal Blue Lakes Trading and Promotions. So haal daai stuk uit. Ons sluit dan net weer aan na daardie grens dit aan 'n piramide skema. Dan begin ons by die kontrakte, die aanvanklike kontrakte, né? Nee? Dankie. Hi, Lynette. Jacqueline. Hello, nice to meet you. Jacqueline, did you have any supper this evening? No, not yet. Not yet. Are you planning to? Maybe now. Now. Anything in particular? No idea. All right, we just wanted to get a voice balance. This way? Okay, great. And Lynette, can you slide it to your right? There, so. Happiness? Okay? Can I please ask you to face To face me. Ja, so met jou liggaam. All right. En ook as jy met my praat, dan kyk jy vir my. Die kamera sal jou natuurlik optel. Yes, you're going to speak of English. Yes. Yes, all right. The interview is in English. Afrikaans, Yeah, but I heard that you will be able to express yourself much better in English. Yeah, law, I think, in All right. English is Jacqueline or Jacqueline? Jacqueline. Jacqueline. All right, Boucher. Dankie dat jy ingekom het. Yes, veel plezier. I stay on one. Welkom terug by Fokus. Duisende motoreienaars wat motors deur die Satinsky motorhandelaar se koop 'n nuwe motor vir so min as R699 per maand gekoop het, sit nou met hulle hande in die hare. Dit nadat die skema skynbaar voor verlede week in duie gestort het. Volgens 'n voorste voertuigfinансierder grens dit aan 'n piramide skema. Die aanvanklike kontrakte het motoreienaars in staat gestel om 'n gedeelte van hulle maandelikse paaiement terug te kry deur bewys te lewer dat hulle 'n sekere aantal kilometers in hulle advertensiebeplakte motors gery het. Fotos van die kilometerlesing en die voertuig moes dan na Satinsky gestuur word as bewys vir eienaars om vir die terugbetaling te kwalifiseer. Nou met alles in duie, heers daar onsekerheid by eienaars oor hulle verpligtinge aan banke wat hulle gefinansier het. By my ateljee om oor die skema en die gevolge vir betrokke motoreienaars te praat is Jacqueline Boucher van die Nasionale Kredietreguleerder. Goeienaand Jacqueline, dankie vir jou tyd. Goeienaand. How many complaints have you received from consumers? On average, the National Credit Regulator gets hundreds of complaints on a daily basis. Obviously, recently, there were a few against this Satinsky group and consumers that were concerned. Each complaint would be dealt with on merit and we'd need to see if the National Credit Act actually applies. Allegations of the advertising agreement. When you have a look at this, there's obviously two different agreements, as you just said. The one agreement is the advertising agreement that you would drive certain kilometers and get a rebate. The other is basically the credit agreement, which is an independent agreement
signed with a credit provider, a bank, and mostly the complaints is obviously in line with the advertising agreement and failure to receive payment or short payments. So we have received a few of those. That's not necessarily in the mandate of the National Credit Regulator, as it's a service and it's a contractual obligation. We have actually said that we would like consumers, though, to lodge complaints if they believe that credit has been extended recklessly to them. So a lot of consumers have raised that the obligations on a monthly basis, they're not going to be able to afford it. But affording it and reckless credit are two different things. And one would need to look at the information that was disclosed to the credit provider, what your earnings and expenses were that were declared, and then to obviously look if the credit provider did due diligence. Let's just quickly elaborate on the reckless lending, because a lot of consumers said, and particularly if you read it within the context of Westbank saying that they had concerns initially when they were approached by Satinsky, and they decided that they weren't going to get involved in the scheme whatsoever. But other banks did grant financial support and assistance. Where does that responsibility then lie with those banks and their responsibility to consumers, and what is the NCR able to do about that? Well, it's early days, so one would need to obviously do a thorough investigation if you receive those kinds of complaints. But every bank, when they receive a financial application, they would need to do due diligence as to the earnings and expenses. Equally, though, consumers need to make sure that the information disclosed is a true reflection of their earnings and expenses. So even if an agent is assisting you, you are signing a document to say that I submit that this information is true and correct. And so one would need to have a look at that sort of stuff and see, you know, if that sort of disclosure was made and where things went askew, if they did go askew. But what kind of implications then does it have for consumers who possibly could have lied on those applications as well? The Act does unfortunately say that there is a complete defence to reckless lending if it is that a consumer has misrepresented the facts. So you cannot raise reckless lending. However, if you can prove reckless lending to those consumers that did not misrepresent, if they gave true earnings, then the Act says that the courts can set that agreement aside. Obviously, unjust enrichment and that sort of stuff, principles in law would need to be taken into account. But, you know, there is remedy relief to consumers if it is found that there is reckless lending involved. Well, what kind of assistance can the NCR then give consumers? We would just urge that consumers do lodge a complaint firstly. And, you know, obviously every case needs to be done on merit and, a thorough investigation. One cannot go around and say that everyone was granted credit recklessly or that credit was granted recklessly, but an investigation needs to be done on specific complaints, and so consumers need to lodge that sort of complaint. Unfortunately, we cannot have a look at, that they're not honouring their advertising agreement with consumers. On the other hand, though, what we need to say is that the Act does say that when one is advertising credit, there are specific principles that needs to be complied with. That being that you cannot have advertising which is deceptive, which is misleading. And so it has to be clear when someone is seeing these advertisements for credit and the advertisements on vehicles and that sort of stuff, and that fees and interest and terms need to be disclosed. And obviously, so that a consumer at a glance can understand what they're getting themselves into. But surely after these complaints that you've received thus far, you've been able to look at the advertising, you've been able to look at possibly some of the contractual obligations. Do you consider as the NCR that there could have possibly been consumers being misled or that they have a case? Unfortunately, the policy of the regulator is not to disclose any of our investigations up front. But there's an investigation we at the cannot moment. disclose that. We cannot disclose the names of people we investigate. So I cannot really comment on that. I just quickly, briefly, before I let you go, talk about a lot of consumers that don't read the fine print and then end up in this position where they can't meet their financial obligations, they don't understand it. What recourse then do they have if they don't understand the fine print in those contracts? I always say consumers need to ask and ask again. So even if you do not understand the fine print, understand the nature
that you are getting yourself into a long-term agreement. And very often when we're getting credit, we should see this as credit that is growing our financial wealth and assisting our families. And that's why we have a duty to ask. Unfortunately, that's where we'll have to leave it. Thanks for coming in, Jacqueline Boucher van die Nasionale Kredietregulator. Net hierna, die inwoners van Sutherland gaan dalk hierdie winter 'n baie warmer winter tegemoet. Bly ingeskakel. Suid-Afrikaners het onlangs saam met die Afrikaanse radiostasie RSG hande gevat en duisende stukkies warm klere vir die inwoners van Sutherland, die koudste dorp in die land, geskenk. Regisseur Keith Suister en kameraman Gerrit Botes het op Sutherland gaan kyk hoe die pakkies warm klere met vreugde ontvang word. Sutherland lê diep in die Karoo naby die grens van die Wes- en Noord-Kaap aan die voet van die Roggeveldberge. Die dorp is so 250 km vanaf Carnarvon, met dorpe soos Fraserburg, Williston en Calvinia omliggend. Sutherland is alom bekend as die koudste dorp in Suid-Afrika, maar hierdie winter het RSG en die gemeenskap hier 'n projek begin wat gaan verseker dat baie van die inwoners en kinders hier 'n baie warmer winter gaan ervaar. En so het Suid-Afrikaners duisende stukkies warm klere na die poskantoor op Sutherland aangestuur. Die poskantoor kon nie voorbly met die hoeveelheid pakkies wat van reg oor die land aangekom het nie. Else van der Merwe van Elnora Sentrum is aan die spits van die projek om die klere aan veral arm inwoners uit te deel. My seun het byvoorbeeld gesê, ma, ek kan nie nou meer net poskantoor toe loop nie, ek moet nou met die bakkie ry. So baie pakkies is daar. En dan die poskantoorvrou lei vir my en sê vir my, Elsa, daar is pakkies, jy moet kom haal. En ek dink die poskantoor was nog lanklaas so besig soos nou. Want gelukkig het Amorey nou nie my telefoonnommer gegee nie, anderste het ek nie gelewe nie. Want almal wil weet of hulle pakkies aangekom het en wat ek met daarmee gaan maak en so. Maar dit is wonderlik. Ons het baie misse gekry en serpe en handskoene en ons het nogal heel party baba klere gekry en ons het sokkies en truie vir die hoërskool gekry. Die laerskool het nou nog nie so aangekom nie. Maar soos julle gesien het wat die bokse wat ons uitpak, dit kom nog net en mense het my gebel en stuur nog net en almal vra wat is nog nodig? Ek moet vir hulle sê wat is nog nodig.
Dis Chila tyd saam met jou op 'n maandagmiddag. Ek weet dis oral bitterkoud, so skuif maar nader. Ek het ook 'n Chila pakkie om vandag te gee, 4 boeke. Ons het 6 CD's. Skuif nader, ons doen vir jou heerlike radio vandag. Ons het ook vir Nathaniel bietjie later met etiket. Die groot inisiatief is deur die bekende RSC radioaanbieder Amore Becker van stapel gestuur. Ek was verlede jaar vir die eerste keer in Sutherland en ek was so beïndruk met die plek. En Niconel het 'n huis daar, die bekende storieverteller, en hy sê toe vir my, Amore, as jy ooit weer enige projek het op RSG, kom ons maak Sutherland die warmste plek in Suid-Afrika, veral so oor die winter. Heng, want dit raak om koud in daai plek. Ek meen, in die winter jou gemiddelde temperatuur deur die dag is onder 10. Jy weet hulle sê dat die sê maar 10 grade, maar die aanvoelbare temperatuur is 0. Ek kan nie glo dat so baie mense gereageer het nie. Dis absoluut fantasties, want jy weet, Sutherland is naby niks en nêrens. En dat mense die moeite doen om pakkies soontoe te stuur. Elsa van der Merwe en haar helpers het al hande vol om al die klere te ontvang en aan die gemeenskap uit te deel. Ek het nou vir al die instansies op Sutherland gevra om vir my lys te gee van mense wat baie behoeftig is. En dan gaan ons nou eers vir hulle 'n pakkie uithaal en dan gaan ons vir die gemeenskap sê, julle kan nou kom en vir julle goed kom haal. Ag, en ek is so bly om dit te hoor, en ek hoor van luisteraars wat sê hulle gaan nou al die pad van Gauteng af of van Limpopo af, hulle nou Sutherland toe, hulle gaan nou daar aflaai. So dit wys jou net weer, mense wil graag gee, né? Mense wil so graag iets doen dat ander mense dit net makliker het. Afgesien van die klere-insamelingsprojek staan die dames by die Elnora sentrum se hande vir niks verkeerd nie. Hulle lei ook plaaslike jong meisies op om by gastehuise te werk. Eerstens het ons jong meisies wat skool verlaat op 'n vroeë stadium, hulle raak swanger en dan gaan sit hulle by die huise en hulle doen niks verder met hulle lewens nie. En ons het gevoel is baie gastehuise in die dorp, daar is 'n groot behoefte aan mense wat kan help in die gastehuise. En dit was vir ons belangrik dat ons hulle oplei en leer om in gastehuise te werk, aangesien die aanvraag so groot was hier. Kursus self is 6 weke. Dit beloop so, ons begin gewoonlik op 'n Woensdag en dan wat ons doen is ons behandel ons boek en soos ons deur ons boekwerk doen ons ook prakties. Maar Heng, as ons net die jong mense kan besig kry op hierdie klein dorpies, dan sal dit klaar beter gaan. En ek dink ook aan die diere daar, die troeteldiere. Ek voel as dit beter gaan met 'n mens, gaan dit klaar hopelik beter met jou troeteldier. En my droom is nog om later songeisers vir huise in te sit, want daar's 480 huise op Sutherland wat nie warm water het. Wel, dis nou heel duidelik dat die Sutherlanders hierdie winter lekker warm aangetrek gaan wees en dat die winters in die toekoms dalk nooit dieselfde vir die dorpenaars gaan wees nie. En net voordat ons groet, wil ek u net weer herinner dat ons program voortaan, dis nou vanaf volgende Sondag aand 20 Julie om 7 namiddag op SABC 3 uitgesaai gaan word. Dankie dat u nog altyd die pad saam met ons op SABC 2 geloop het. Sluit gerus volgende Sondag aand op SABC 3 dan by ons daaraan. Dis ongelukkig al vir vanaand. Ons verwelkom kykers se kommentaar, tweets en voorstelle. Skryf net die woord Fokus, gevolg deur 'n kort boodskap en SMS dit na 34444. 'n SMS kos R2. Word gerus ook 'n lid van ons Fokus groep op Facebook en volg ons ook op Twitter by Fokus ZA. Ons hoop u het 'n goeie week van my Lenet Francis en die res van die Fokus span. Totsiens dan. Tot volgende Sondag aand om 7 op SABC 3.